Talig sit julle op die stoep se riempiesmeubels. Ouma vertel hoe haar pa hierdie riempiesmeubels gemaak het, want sy oupa Groetjie het vir hom vertel hoe spesiaal dit is. Sien, die voortrekkers moes meubels maak wat lig in gewig is, want die ossewa trek swaar. Oupa haal sy boerehoed af en jy skop jou vellies uit. Daar lê dit, tradisionele Afrikaner kleredrag wat vandag nog gedra word. Nou kan jou voete en jou siel asemhaal, daar waar jy op die stoep sit. Die stoep, wat so 'n integrale deel is van die Afrikanerse argitektuur. Ons is mos buitemense, so ons bou graag ons huise met 'n buitevertrek, die stoep. Jy drink jou boeretroos en doop 'n beskuitjie daarin. Hoe heerlik is hierdie eg Afrikaner versnappering nie. Maar ouma drink rooibostee, want hierdie trotse Suid-Afrikaanse tee het medisinale waardes. Een van die boererate stel hoeka voor dat jy in rooibostee kan bad om jou sonbrand te laat bedaar. Oupa sê dis kielierig wanneer ouma voetjie voetjie wil speel. Kielierig, wat 'n interessante woord. Ons Afrikaanse taal is so uniek, vol kleurryke woorde, oorspronklike idiome en spreekwoorde. Ons taal is so ryk, al is dit die jongste taal ter wêreld. Jy sien die klein ossewa op die boekrak staan en onthou die stories van die groot trek. Piet Retief, Bloedrivier, die voortrekkermonument, Andries Pretorius en Kaalvoet oor die Draakse rug of Drakensberge lei alles 'n klokkie. Langs die klein ossewa is Jan F.E. Silje se digterlike woorde geraam. Dis 'n graf in die gras, dis 'n vallende traan, dis al. Jy onthou jou besoek aan 'n konsentrasiekamp waar duisende Afrikaner vroue en kinders gesterf het. Ons trotse geskiedenis bevestig inderdaad dat na jare se bloed en sweet ons Suid-Afrika ons vaderland mag noem. Ouma vertel weer van al die wonderwerke wat gemaak het dat ons vandag hier op die stoep kan sit en uitkyk op die landerye, maar jy kan al haar sin voltooi. Geloof is die hoeksteen van ons kultuur. Net toe oupa die konsertina begin speel en die soet note van boeremusiek opklink, sien jy die stof op die grondpad staan. Jou niggies en neefies is uiteindelik hier, maar eers. Hallo oom, hallo tannie. Respek vir ouer mense is selfs belangriker as die soengroet. Voor die vuur aangesteek word, is jy en jou niggies en neefies haastig op pad om kleilat te speel en ketty te skiet. Selfs hierdie pret kom uit die kultuurskatkis, tradisies van ouds. Toe julle by die perde verbygaan, onderneem jou neefies om so braaf te wees soos wolraad woltemade en jou niggies wil so onselfsigtig wees soos rageltjie die beer, rolmodelle wat Afrikaner helde is. Terug by die braaivleisvuur kyk almal hoe die son agter die windpomp sak. Jou oom vertel waarom die windpomp 'n spesiale simbool in die Afrikanerkultuur is. Nou maak dit sin waarom amper elke huis waar Afrikaners woon, daar iewers 'n windpomp vertoon word. Sonder die westerse tegnologie van die windpomp sou hierdie plaas en 30% van Suid-Afrika nie geskik vir landbou gewees het nie. Die stof staan soos almal al sokkie, maar jy dink na oor die kultuurskatkis en voel hoe jou hart klop dans in Afrikaans.